Ek wil sê, gaan ek ons slaapkamer vir julle wys, maar dit klink snaaks. Hoe sal ek dit sê? Okay, so... Aan begin nie. Hallo julle, baie welkom by vandag se video. Een van die video's wat julle die meeste voor gevra het is oor huisdekor. So ek is baie opgewonde om uiteindelik hierdie video vir julle te maak. So vandag gaan ek 'n bietjie vir julle wys hoe ons slaapkamersdekor lyk, wat ek daar beplan, wat die look is wat ek daar voor gaan. Ons hele huis se tema is baie aardse tones. Ek wil hê ons huis moet vir my installeer of 'n safe haven wees waar ons kan kom en ontspan en recharge. So alles is baie aardse kleure. Ja, so ek hou ook baie van wat hulle noem die Scandi style, so dit is baie Skandinavies, maar ek heg ook sentimentele waarde aan meubelstukke wat miskien ek geërf het by my oupa of ouma. So ek is 'n bietjie vir hulle wys hoe ons dit ook inwerk in ons effens moderne dekorstyl. So ja, ek moet nou 'n mat gaan uitrol en vir julle alles wat ek wil aangaan, so kom ons gaan. Toe ons hier ingetrek het, ons het 'n queen size bed gehad wat in ons woonstel was. En toe sit ons in die kamer en toe is dit baie te klein. En julle sal nou sien die skakelaars vir die ligte is ook in die muur. So toe kon ons nie actually by die skakelaars uitkom nie, want dit is te ver. So verskoning om toe 'n groter bed te koop en nou beteken dit ook Kenzie en Toto pas op die bed. So ons nou king size bed. Soos julle nou al weet van Instagram, het ons hout geërf by my oupa en ek het toe hierdie oulike footbench laat maak wat op die punt van ons bed staan. So hierdie is van geel hout. Sal as die bedkassies wat ek nou vir julle gaan wys. Geel hout is eintlik, ja, dit is obviously baie geel soos die naam nou sê, maar wat ons gedoen het is ons sit Pro Nature op en dit is so 20%, jy kan besluit hoeveel persentasie wit verf dit in is, maar ek dink wat ons gebruik het 10 of 20% wit verf in, dan vat dit net daar verskriklike geel kleur weg. Hierdie ligte kleurhout is dan nou baie meer Skandinavies en soos ek gesê het is die Skandinawiese styl is waarvoor ons gaan en ons het baie hout in ons huis. So dit soos ek ook vroeër gesê het bring daai aardse elemente in. So hierdie footbench het ons spesiaal laat maak met my oupa se hout. Nou gaan ek gou vir julle die bedkassies wys. Okay, so hierdie bedkassie het ons ook van geel hout laat maak en ons het nou dieselfde Pro Nature hier opgesit, so dit pas perfek dan by die footbench. Die voordeel van dit laat maak is ek kon dit baie spesifiek wees oor die ontwerp. Ek het ook spesifiek gegaan vir 2 verskillende handvatsels hier, maar al twee is rond en die swart bring weer daai Skandinawiese element in en dan ons nou die swart hier in die bedliggie ook. So die twee komplementeer mekaar baie mooi, in my opinie althans. En dan het ons hieronder net 'n shelf, en as jy nou nader sal kan sien, hier sit ons detail wat is so 'n bietjie afgeskuur is om 'n mooi poot te maak. En ek het hierdie mandjies van Mia Melange laat maak, spesifiek vir die bedkassie en hy herhaalde nou ook bietjie van die swart. So die mandjies ook 'n baie natuurlike of 'n maklike manier om 'n natuurlike tekstuur in 'n vertrek in te bring. So ek is verskriklik lief vir mandjies. Ja, dit maak dit ook netjieser. So hier's nog boeke in. Ek is 'n groot leser soos julle weet. So hier's 'n hele mandjie vol boeke, hier's 'n hele laai vol boeke. Hierdie kunswerk is nogal spesiaal. Die meisietjie wat geverf het, haar naam is Gabby Lee en ek het haar gekontak en gesê ek is mal oor haar werk. Kan sy asseblief vir ons 'n seascape, hier is 'n seascape, verf vir ons slaapkamer. En sy sê toe met liefde doen sy dit vir ons. Hierdie is nou vir my half die inspirasie vir die hele kamer. Soos ek ook vroeër gesê het, wil ek hê ons huis en veral ons slaapkamer moet regtig 'n plek van kalmte wees. So vir my, ek is verskriklik vir hierdie en ek is baie lief vir blou. Ja, as ek in die bed lê, dis nou oorkant ons bed, dan kyk ek en ek voel so kalm, voel ek vir die see. Maar interessant hoe hulle deesdae kunswerke raam, hulle noem dit jy laat hom float. So jy sal nou sien daar's so klein skaduweetjie tussen die of 'n klein spasie tussen die kunswerk en die raam. En toe kom by die kies van die raam het ek ook vir haar gevra laat dit iets baie neutraal maar ook aards wees. So ek wou nie 'n wit raam gehad het of 'n swart raam nie, maar ook net die plain hout.
En eintlik hoekom hier baie spesifiek 'n skildery hang en nie miskien bo ons bed nie, is die vorige eienaars het 'n TV gehad. So agter dit is al die plugs en drade, maar nie ek of Celia hou van die idee van 'n TV in ons slaapkamer nie. Vir beide van ons is slaaphigiëne, soos hulle dit noem, baie belangrik. En dit gaan oor wat in jou kamer moet wees en wat nie om te kan afskakel. So byvoorbeeld, daar moenie 'n TV wees nie. Jy moenie eet in jou bed nie, maar okay, koffie of beskuit, daar moet nou nie. Ag, daar's klomp ander goed, maar baie spesifiek is dit vir ons. Ons wil nie 'n TV in die slaapkamer hê nie. Hierdie het ons spesiaal laat verf vir hierdie muur en dit was dan ook die inspirasie toe ek nou dit ophang vir die ander kleure in die muur. Die aksentkleure is dan alles verskillende blou en ook die inspirasie vir die mat wat ek spesiaal gekoop het vir ons slaapkamer. Ek het vroeër gesê dat ons of veral ek heg nogal sentimentele waarde aan meubelstukke en hierdie laaikas het in my kamer gestaan as kind en ek dink dit was my pa se tannie se gewees. Ek is nie 100% seker nie, maar ja, dit het in my kamer gestaan vandat ek gebore is, letterlik. So my ma het dit nou vir ons gegee en dit staan in ons slaapkamer en dit is vir my so 'n sentimentele stuk en dit pas eintlik perfek by ons ander houtmeubels. Ja, dis 'n bietjie meer antiek. Dit is eintlik antiek. Ek gaan nou vir julle wys om te kyk of ietsie antiek is. Dit is antiek en dat ons meer moderne stukke wat weer van sentimentele hout is. Maar die punt is oral het ons houtelemente wat daai aardse gevoel inbring en 'n lekker tekstuur gee aan 'n vertrek. Okay, so jy weet of 'n meubelstuk antiek is as jy nou gaan kyk hier in die laai, hierdie lassies, sien jy daai en daai, is so jy weet dit is 'n antieke meubelstuk. So there you go. Okay. Nou, ek wil ons gaan sit. Okay. Right. Ek gaan hom nou terugtrek. Bietjie terugtrek. Waar is Celia? Ja, wag. Kan nie. Daai kant is lig want hulle lê nou hier. So, Kitty. Cool. Alright, so met groot moeite het ons die mat onder die bed ingekry. Wat lekker is van die mat is dit het die blou in van die kunswerk of die skildery, maar ook die sagte sandkleur van hierdie muur en die headboard en die wit van die gordyne en die beddegoed. So dis lekker item wat die hele kamer saambring. Alles aan die mat soos julle kan sien is baie natuurlike kleure en dieselfde tones as die hele kamer. So die laaste ding en dit is wat ek al wou doen die dag toe ons intrek, is ek gaan nuwe handvatsels aan my vanity tafeltjie sit, want ons ingetrek het en ek was besig om my kas my goed in die kas te pak, toe breek ek die een handvatsel af. En ons bly nou al 11 maande hier en uiteindelik vervang ek die handvatsels. En die handvatsels is ook swart, so dit pas perfek by die handvatsels van die bedkassie en soos ek ook vroeër gesê die swart van die liggies. Oral is daar die deurlopende stukkies swart wat daai Skandinawiese element inbring. So ja, kom ons kyk of ek dit kan doen. Okay, so hierdie is die een wat ek afgebreek het. En ek is nie mal oor die glas nie. So hierdie is wat nou hier opkom. En dan draai jy nou net hierdie af. Ek mag dit dalk getoets het voor ons begin skiet. En hierdie ouetjie draai jy dan net aan. Kyk gou daar. 100% verbetering. Net nog 2 om te gaan. So, dit was verbaasend maklik en ek dink dit lyk 100% beter, soos ek nou gesê dit tel die swart details of wat in die res van die kamer is. Nou gaan ek net of die finishing touches sit in hierso in ons kamer. Ja, so natuurlik werk is op 'n budget en ek kan nie nou dadelik die kussings laat maak wat ek wil hê of die perfekte ding kry wat daar moet hang of wat ook al nie. So ek het ook agtergekom dat mense kan werk met wat jy het. So ek het nou goedjies gaan soek deur die loop van ons of deur ons huis en
gaan dit nou goedjies hier inbring wat vir nou eintlik mooi kan werk in ons kamer tot ek eendag stukkie vir stukkie al die regte goedjies het. Want dit hoef nie alles in een dag gedoen te wees nie. Dis eintlik baie lekker om mense tyd te vat en sorgvuldig te kies waarvan jy hou en dan items te koop wat jy weet lief is, waarvoor jy lief is en perfek sal pas. Dis definitief meer satisfying om regtig te gaan soek vir iets waarvan jy hou. Soos hierdie skildery, ons het lank met 'n kaal muur daar gesit en nou uiteindelik hang dit daar en dit lyk so mooi en ek is so lief vir die skildery. By the way, ek gaan Gabby Lee se webwerf hier onder link as jy wil gaan kyk na haar werk. Ja, so werk met wat jy het en moenie voel jy hoef dadelik baie geld te spandeer om 'n vertrek mooi te maak nie. So kom ons kyk wat ek kan kry en wat ek kan doen met dit wat ons nou het. Okay julle, so dit is ons slaapkamer dekor vir nou althans. Ek dink die belangrikste ding is om een item te hê in jou vertrek of in jou huis wat jou inspireer vir al die ander goeders, so jy bou alles rondom dit. So vir my is dit hierdie skildery van Gabby Lee en ek sal haar onder link. Daarom het ek die mat gekoop wat daarbey pas. Al ons ander hout en natuurlike elemente pas so mooi daarbey. En ja, die kussings leen ek tegnies nou van ons sitkamerbank, maar dit werk so mooi. Ek sal maar net daar 'n ander plan maak. So onthou wat ek gesê het, dat werk met wat jy het en dan spaar liewer en koop iets waarvoor jy regtig lief is of regtig graag wil hê. Ek dink dis dit. Ek dink julle gaan vra, maar my hempie is van Flink. So ek sal hulle webwerf ook hier onder link, not sponsored by the way. En dan ja, ek is nog nie seker wat volgende week se video gaan wees nie, maar kyk uit daarvoor. So klik like, subscribe, al die dinge en dan sien ek julle volgende week. Dan. Ai. Kom Monne. Kom maar nog gee vir 'n koekie. Kom. Ja, Kenzie. Hallo. Hallo. Kom. Hier is dit op. Pas op Suzalia en Jack. Hier kom ek. Sorry weer. Gaan en alreeds kussings. Ai. Ja, so natuurlik werk ons op 'n budget en Kenzie. Ek gaan nou weer spreek. Ja, stukkie koekie? Huh? Stukkie koekie? Huh? Stukkie koekie? Shampies, mama.